Dit is Anders Visser van die Oudtshoorn Courant, donderdagochtend, die 18e oktober. Ek is hier op het toneel, op een plaas, Buffelsdrift, waar een lichaam vanochtend in de dam ontdek is. Volgens die voorman van die plaas, die plaasbestuurder, het die persoon zaterdag weggeraak. En hulle het oorhaastig gesoek vir die persoon en kon hom nie kry nie. En hulle het dit dinsdag by die politie aangemeld dat hy vermis is. En vanochtend, so omstreeks 7 uur se kant, het iemand die lichaam hier nie, in die dam tussen die riete gesien. Die politie is ontbied, en hulle het met die hulp van die plaasbestuurder, het hulle die lichaam uit die water uitgehaal. Die lichaam is op die oomblik nog hier op die toneel. Die forensiese afdeling is hierso, en hulle gaan so, binnen die volgende paar minute, gaan hulle die lichaam verwyder. Volgens die politie word een geregtelike doodsonderzoek dossier eers geopen, om te bepaal wat die oorzaak van die dood was en wat gebeur het. Die lichaam is daar tussen die riete ontdek vanoggend, so omstreeks 7 uur. Die forensiese afdeling is op oomblik hier op die toneel om die lichaam te verwyder. Dan sal hulle daarna na doodse onderzoek doen om te bepaal wat die oorzaak van die dood is. Volgens die plaasbestuurder onder wie die man gewerk het, was hy baie vriendelike ou, baie hardwerkend en baie pligsgetrou. En hulle het maandagoggend, toe hy nie vir werk opdaag nie, besef, daar moet iets verkeerd wees.